Ek is vanmôre opgewonde om met u te deel dit wat die Here op my hart lê, die gedagte met die tema, die salwing bekragtig leiers. Sê saam my, die salwing bekragtig leiers. Wat is die salwing? Is die Heilige Gees. Amen. Die salwing is die Heilige Gees. Die salwing, ons kan baie lank daaroor praat, ek kan weke daaroor praat, maar ek sal by geleentheid sal ek weer bietjie met die deel daarvan. Die salwing wat ons ervaar, wat baie mense sê, nee, dis hoendervleis. Ja, dis nie hoendervleis nie, want anders het Kentucky baie salwing. Dit manifesteer uit deur jou vlees baie keer in hoendervleis, maar die salwing is nie hoendervleis nie. Die salwing is die bekragtiging van God se Gees, is daai heerlikheid, the joy unspeakable and full of glory. Halleluja! Julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom. Dit is die salwing, is die bekragtiging. Amen. Ek wil vir julle 'n mooi gedeelte lees uit die woord van die Here, iets wat ek vanmôre lees en ek sê, Here, ek dink ek het al 1 of 2 keer die Bybel gelees, maar ek het nog nooit hierdie vers so gesien nie. Nou, u moet saam met my lees, u kan kyk op die bord, of u kan saam met my lees, 1 Samuel 10. 1 Samuel 10, vers 1, en dan gaan ek ook vers 6 en 7 lees. Ouens weet, ek is so hastig, niemand gryp na 'n Bybel nie. Hulle weet, ek gaan nou begin. Hy sê, en dis nou waar Samuel vir Saul gesalf het. En Samuel het die kruik met olie geneem en dit op sy hoof uitgegiet en hom gesoen en gesê, het die Here jou nie gesalf as vors oor sy erfdeel nie? Woe! Hoekom het God hom gesalf as vors oor God se erfdeel? As leier oor God se volk. Sê amen. Jy moet mooi hoor vanmôre. Sê gou vir een langs jou, luister mooi. 1 Samuel 10 vers 6 en 7, hoor hierdie mooi gedeelte. Dis die gedeelte wat vir my vanmôre weer uitstaan, wat ek besef, Here, ek het nog nooit so mooi gelees nie. En die Gees van die Here sal oor jou vaardig word, sodat jy saam met hulle sal profeteer en in 'n ander mens verander word. Woo! I'm a new creation. Halleluja, vers 7, en as hierdie tekens vir jou uitkom, doen dan wat jou hand vind om te doen, want God is met jou. Amen, kom ons gee hom eer. Woo, praise the Lord. Samuel salf vir Saul, en hy sê dat God het jou gesalf as vors oor sy erfdeel. En saam met dit sê, en die Gees van die Here sal oor jou vaardig raak, halleluja, sodat jy saam met hulle sal profeteer, en jy sal in 'n ander mens verander word. Ek wil vir julle sê, dis tyd vir die ander mens om na vore te kom. Dis tyd, en dis vanmôre tyd, laat die ander mens na vore sal kom. Amen. En dan dit wat jou hand vind om te doen, sal ons doen. God sal ons seën. Amen. Ek wil hê, jy moet vanmôre hierdie gedeelte baie mooi verstaan, en ek wil graag bietjie vanmôre, na aanleiding van hierdie vir verduidelik, dat wanneer jy gesalf word, en die Gees van God oor jou kom, dan bekragtig God jou, as 'n leier, nie net in die kerk nie, maar ook buite die kerk, om die volk van God te gaan rig. Ek wil hê jy moet dit vanmôre baie mooi verstaan, wie oor het om te hoor wat die Gees van God aan die gemeente sê. Ek kyk so deur die woord van die Here, en ek kom so by Handelinge 27, en ek begin bietjie bepeins hierdie saak van Paulus. Paulus is gevange geneem, hy is eintlik geboei, nou word hy op hierdie skip geplaas, want hy moet gaan voor die keiser verskyn. So hy is eintlik een van die boewe hy is een van die boewe op die skip. So hy is nou nie regtig die tipe ou wat kan sê wat hy wil en kan sê wat hy wil rang trek nie. Hy moet maar stil bly. Hy het eintlik daai 2 sê's, die môre sê en nag sê wat hy moet sag sê. Dis eintlik daai 2, soos baie van ons mans, nê. Ek terg. In elk geval, nou Paulus is nou daar, en as jy nou gaan kyk het in die ou dae, die ouens wat gevange geneem is, hulle het nou nie 'n royaltyd gehad nie. Is nou nie soos ons vandag, wat dit 'n 5-ster plek is, en jy TV's en wifi, en jy moan as jy nie regte boeke en goed kry nie. Dit is 'n ander situasie as vandag se dae.
En in elk geval kyk ons na hierdie gedeelte en ek besef Paulus as 'n gevangene, as 'n misdadiger eintlik op die boot, as 'n gas op die boot. En daar was, as ek reg onthou, 273 of 276 mense op die boot. So dis nou nie Simon se skytjie nie, dis 'n groot boot vir daai jare gewees. Ja, nou kan julle vir ons waaiers en aircons aansit. Nou wil ek vir julle sê, as jy kyk na hierdie gedeelte, is 'n geweldige groot skip gewees. Dis soos om op die MSC vandag te klim. Jy moet, ek sê vir jou, dis iets wonderliks. Kyk maar hier vir my. Ek weet sy is oulik, maar ek is ook oulik. Kyk vir my. Nou loop sy spesiaal voor omdat almal vir haar kyk. Dankie Amelia. En Paulus kom en toe hy op die skip klim, toe begin hy dadelik vir hulle opdragte gee. Sê die Here sê ons moenie van hier af daartoe vaar nie. Ons moenie Kreta toe vaar nie, hier's moeilikheid. En die ouens sê man, ons gaan eerder op die skipskaptein glo voordat ons jou glo. Wat het jy te sê? Hy sê, hoorie maar, ons moet dit en dit doen, ek lê moeilikheid voor. Hulle voel, wie is jy man, los hom dan toe, laat ons aangaan. Maar Paulus laat dit nie sy spoed breek en voel, hoorie, ek's nou 'n misdadiger in hulle oë, so ek moet my mond hou nie. En hier kom Paulus weer en hy begin weer vir hulle goed sê en later kry hulle moeilikheid. Hulle kry storms. Het so moeilik was dat hulle naderhand bang was. Hier skip kon nie beweeg nie. Hulle kon nie vorentoe gaan nie. Hulle het regtig moeilikheid gehad in 'n hoë graad. Hulle het later begin dink die mense gaan doodgaan en Paulus staan weer op tussen hulle almal. Want kyk, as jy so rukkie in moeilikheid is, wil ek vir jou sê, dan raak daai 273 bemanningslede so 'n bietjie nader aan mekaar. Want wie was in die weermag? As jy in die weermag was, jy weet, en jy begin kyk julle mekaar so aan, maar na so 'n paar dae se swaar kry, dan raak jy nog al 'n eenheid. Dan begin jy voel, hoorie, maar ons het iets in gemeen. En Paulus staan weer op tussen hulle. Hy sê, hoorie, luister, so sê die Here, niemand van ons sal tot sterwe kom nie. Julle moet net vas bly staan, glo, moenie nou verboureerd raak nie. En ek meen, hoeveel van ons sou daai vrymoedigheid gehad het? Ons sou nou maar stil gebly het. En volgende oomblik kom Paulus weer, hy sê vir hulle, luister, julle gaan nou so maak en julle gaan so maak. Skielik begin hierdie kaptein van die boot bietjie stiller raak en Paulus raak so bietjie louder. Want skielik weet hulle dat hulle is in die moeilikheid en Paulus het by God gehoor wat die kaptein dalk nog nie eers geken het nie. En ek wil hê jy moet dit verstaan dat wanneer jy die gees van die Here het en God by jou stil staan, bekragtig hy jou om uit te gaan en te sê, so sê die Here. Amen. En terwyl Paulus daar staan, sê vir hulle, hoorie, wees nou rustig. Op 'n stadium het so swaar gegaan, hulle was 14 dae op vasting, om te hoop dinge verander op daai skepie. Mense, dis 'n moeilike tyd. Nou, ek's outomaties op vasting op 'n rowwe skepie, want ek voer visies en niks anders nie. En ek sien hierdie situasie en op 'n stadium sê Paulus, julle moet nou kos gebruik. En hy dank somme en hy gee vir almal kos en almal begin eet. Hy vat daai hele bootjie oor, toe hy skielik die skeepskaptein. Hy sê vir hulle, moenie worry nie, so sal dinge uitwerk. En hy gee vir hulle leiding deur God se woord. Op die einde van die dag gooi hy goed oorboord, die kosse wat oortollig is, nadat hulle geëet het, en hierdie skepe het uitmekaar uitgebreek, en alles wat gebeur het, maar hulle het almal behoue gebly, want God het 'n opdrag aan Paulus gegee, wat die leier van God was, op 'n skip wat nie syne was nie, het hy gesê, ek stuur jou as die leier om te sê, so sê die Here, as die stem van God op daardie skepie. Amen. Nou ek moet nou vir jou sê, in my geval bid ek maar dat die Here iemand optel langs my om te praat, as ons op 'n skepie is, want hoe sieker ek raak, hoe stiller raak ek. Almal wat saam is weet, as ek so stiller raak, dan weet hulle, ek moet gaan lê. En ons was nou onlangs op die MSC, en ek het 2 dae het hy my bietjie gevang. Nou as jy my regtig ken, sal jy weet, vir my, ek is 'n vroeë mensie, ek slaap nie so baie nie, ek slaap minimaal, ek probeer maksimaal uit die dag uit kry. Maar daai 2 dae, ek het een dag net na 5 gaan lê, en die volgende môre 7 uur opgestaan. En die ander dag het ek net na 7 gelê, en ek het die volgende dag 8 uur opgestaan. Dan weet jy, jy's siek, jy's nou nie meer lekker by nie, want daai geskit, jy kan net soveel vaar, maar okay, en dan as ek weer op, dan gaan dit weer beter. So, terug te kom na die ding toe, ek is 'n fool for punishment, ek was al 3 keer op hom en ek gaan nou weer ergens. Nie nou nie, in die toekoms. Okay, maar in elk geval, want ek kyk na die hele setup,
En dan besef ek, weet jy wat, jy's eintlik iemand sonder 'n sê daar, want kyk wat gaan als om jou aan. Maar die Here sê, dit maak nie saak waar jy is nie. Of dit jou werksplek is, of dit 'n plesierplek is, of dit wat is. God wil jou gebruik as leier vir hom. Ons kyk na Petrus op die dag van Pinkster. Ons weet wat het voor dit gebeur. Petrus, en ek het 'n harde boodskap daar. Ek sê dit maar vir die bidtuurgangers bring, want die res gaan dalk stryd vat. Mag ek dit noem? Wil julle hê ek moet dit noem? Is julle seker? Wys nee as julle voel nee, want ek gaan dit nou noem. Is jy seker? Julle mag nie duiwel vat nie. Sê gou vir een langs jou, ek sal nie duiwel vat nie. Daar bestaan mos nie vandag meer ding so sonde nie. Toe Petrus Jesus gaan verloon het, né? Die 3de keer voordat die haan gekraai het, weet jy wat het hy gedoen? Laat hulle hom nie moes link met Christus nie. He cursed. Die oomblik toe Petrus vloek, toe sê hy dan gaan hulle weet ek is nie deel van Christus nie. Kom ek sê vir jou, as dit my nie oortuig om vandag my laaste vloekwoord te gesê het nie, gaan niks jou oortuig nie. Want die oomblik wat die vloektaal en die vuilwoord uitkom, het hy daar vir homself bewys, dat hulle moet glo, hy is nie deel van Christus nie, want Christus se geselligheid vloek nie. Kyk, kom ons los dit daar, jy lyk heel kalm, maar net baie stil. Sê bietjie, Eina! Hy het hard getref, maar okay, ons gaan nou ophou vloek, prys die Lord. Want met hierdie tong kan ons mos nie vloek en God verheerlik nie. Nou raak dit skielik stiller. Ja, maar jy's nie 'n bouer nie. Ja, jy's nie in die verkeer nie. Ek het al daai goed al gedoen. Ek slaan by geleentheid my duim raak op 'n wintersoggend met 'n hamertjie. As daar ooit 'n ideale tyd is vir dit, is dit op 'n wintersoggend met 'n hamertjie. En toe ek hom so raak klits, toe is my jeugleier Hoeka het saam met my daai tyd werk gedoen. Toe moes ek nou eers my pause hou. Gelukkig hou ek hom taamlik goed. Ek is nie 'n ou wat sommer vloek nie. Maar toe ek hom so raak slaan, toe sê pastoor, skus, hou net vas, en hy druk my ore toe en hy gee 'n knoop. Ek sê, jy kan nie dit doen nie. Hy sê nee, jy's daai verdien darm 'n woordjie. Ek sê nee, dankie Here, hy het my vrygemaak. Maar okay, terug te kom na dit toe. Petrus was bang om te erken wie hy is. Tussen die mense het hy stil gebly. Hy was maar eintlik maar half 'n lafaard. En op die einde van die dag, toe die Heilige Gees oor hom kom, toe verander hy in 'n ander mens, soos ons nou gelees het. En hy gaan staan op Pinksterdag, terwyl die res besig is om te spot. Toe staan hy op, hy sê, manne, hierdie manne is nie vol van soet wyn nie, want is nou maar eers die 9de of die 10de uur, is nog vroeg in die oggend. Ek sê nou vir julle, luister, hierdie manne is nie vol wyn nie, hulle is gevul deur die Heilige Gees, en hy preek daai dag 3000 man tot bekering. Woe, halleluja! Hy staan in boldness. Ek meen, is die manne wat ook betrokke was met Jesus se gevangenskap, wat Jesus laat kruisig het, en hy's nie bang nie, want daar het iets anders oor hom gekom, en hy het boldness gekry. Ek wil hê jy moet vandag verstaan, God wil vir jou boldness gee, God wil jou leierskap vanmôre vir jou bevestig, maar jy moet deur die Gees van God gevul word. Jy moet bekragtig word deur die Heilige Gees, deur die handoplegging, het hulle die Gees en die gawes ontvang, sê die woord, sê amen. En vanmôre wil ek hê jy moet verstaan, God bekragtig, die salwing bekragtig leiers. Die moeilikheid is hoekom die Christelike leiers met alle respek nie meer opstaan nie. Ek kan nie opstaan in my eie krag nie, want wat het ek om te bied? Maar wanneer ek opstaan deur die krag van die Heilige Gees, dan sê die woord van die Here, dan spreek ek woorde van God, asof God praat. Het u dit geweet? You will be as God to them. Jy sal wees as God vir hulle. En as God praat, sal die volk luister.
Want dit kan al die wysheid van die mens kan dit oorskry. Die wyse sal dwaas klink as God begin werk en praat. As ons deur die krag van die Heilige Gees kan ontvang die woord by God, gaan ek die autoriteit hê en ek gaan die vrymoedigheid hê om te gaan en sê, so sê die Here. Die moeilikheid is, en ongelukkig het ek dit agtergekom by 'n paar plekke, dat Sondag sit ons met baie geestelike leiers. Maandag sit ons met baie grapkaste. Maandag sit ons met manne wat nie meer die lewe leef wat hy Sondag geleef het nie. En wat gebeur nou? Wat gebeur nou? Nou kom ons op 'n plek wat die ou nie vrymoedigheid het om te sê wat die Here sê hy moet sê nie. Want hy weet, my lewe getuig nie daarvan voor my werk nie. My lewe is nie wat God wil hê dit moet wees nie. Nou is ek te skaam om iets te sê, want dan gaan hulle sê, wat wil jy sê? Ons weet mos wat jy doen. Amen? Eina? Maar wanneer ek 'n voorbeeld is deur 'n lewenswyse en 'n loop wat getuig van Christus in my, het ek vrymoedigheid om te sê wat Christus sê deur my. Maar solank as wat ek my lewe nie wandel met die gestalte van Christus nie, het ek my vrymoedigheid verloor. En die woord van die Here sê, werp nie julle vrymoedigheid weg nie, want daarin lê groot loon vir julle. Vanmôre vra ek vir jou leier by die werk, leier waar ook al lei jy net in jou huis, al lei jy waar ook al, vra ek vanmôre vir jou. Is jou leierskap nog in lyn met God se woord? Of het jy jou leierskap verloor, want jy het jou salwing verloor? Ek vra vanmôre vir die volk van die Here, as jy jou salwing vanmôre verloor het jy jou leierskap verloor en mense stap nie meer agter jou aan nie. Hulle sê, a leader that leads with no one following is only taking a walk. 'n leier is iemand wat beweeg en mense beweeg outomaties spontaan agter jou aan, omdat hulle kan sien jy is 'n lig in 'n donker wêreld, omdat hulle kan sien jy het autoriteit, omdat hulle kan sien en weet jy het gesag. Daarom loop hulle saam jou, nie oor jou titel nie, nie oor jou rang nie, nie oor jou werksaanstelling nie, maar omdat hulle Jesus binne jou sien. Sê amen. Ek vra vandag vir die volk van die Here, waar is God se leiers in ons samelewing? Waar's die manne en vroue wat kan opstaan en sê, ek is deur God. I am anointed and appointed by God. Weet jy, God het jou in daai posisie aangestel sodat jy as leier kan triomfeer of as leier leiding kan vat en leiding neem? Weet jy, God het jou oor 'n paar werkers aangestel dalk op 'n bousite sodat jy hulle kan lei in die spore van geregtigheid vir sy naam ontwil? Weet jy, God het jou die vermoë gegee om 'n besigheid te bedryf met werkers sodat jy jou besigheid op 'n eerbare wyse vir God kan bedryf? Weet jy, God het jou aangestel in daai kantoor waar jy is sodat jy kan uitstaan as leier vir God. Ek was in die weermag gewees 1997 rond 98 en ek het gedoen vrywilliglik. Ons was nie meer verpligtend nie, ek het gaan omdat ek wou gaan, ek wou net weer weermag regryk. Ek terg, nee, dit was amper die geval, maar dit is nie hoe ek gegaan het nie. Ek wou graag, ek hou van dissipline. Ek hou van dissipline. Nou kom ek daar aan in die weermag en ek het my verhouding met God. Ek gaan nie my verhouding verloor of ek het hom nie gelos in Galtonia straat 326 waar ek groot geword het nie. Ek het my verhouding met God hier binne my, hy was saam met my, ook daar so in die bungalows, daar waar die manne kuier en wil te kere gaan. Want ek los hom nie by die huis nie, hy is binne my. Amen? Mag die ore hoor wat moet hoor. En terwyl ek daar sit op my bed, ek's besig om die Here te dien, op my manier lees ek maar my woord, en ek gaan aan, jy kan nie elke keer wegloop en alleen wees nie, het ek maar stilletjies aangegaan. Ek meen as hierdie ouens kliphard verkeerde goed kan kyk en doen, en hierdie manne rook die papegaai slaai, en hierdie ouens doen die en daai, dan sê ek nou vir jou, ek weet nie, ek is waar ek besig is, dis my bed, dis hier waar ek my koning gaan grootmaak, en ek het hom aanbid net daar. Ek het nou nie loud aangegaan nie, ek is nou nie 'n ou wat probeer aandag soek nie. Ek het op my manier maar die Here gedien. En op 'n stadium maar gooi hulle my met papierjets en dan gooi hulle my met opgevrommelde papiere en dan lag hulle en party gee so vloekwoord terwyl ek verbygaan en ek het dit gelos. Want my verhouding is met God, nie met 'n mens nie.
En na die tyd wat so bietjie aangaan, so maand in, 2 maande in, skielik is hierdie een se ouma oorlede, en hierdie een se meisie was in 'n ongeluk, en hierdie een die, en hierdie een daai, en wie nader hulle toe? Hy snaakse mannetjie daar op die bed, hey, jy moet hulle nou help asseblief, hier is groot moeilikheid. Sê, julle het dan van my 'n bespotting gemaak, weet een van julle nie beter, en kan julle nie help hê. Nou is ek ook so 'n bietjie aspris. Nee, asseblief, en toe besluit hulle sommer saam, van nou af moet ons diens hou op Sondag. God anoint my en appoint my. En daar begin hierdie mannetjie wat alleen op sy bed sit en die Here dien, en ek begin my bediening daai tyd al, en ek sit Sondag, kom sit hulle om my, want hulle mag nie huis toe gaan, hulle het nie naweek pas gekry nie, net nou en dan, maar in die begin kry ons nou glad nie naweek pas nie, sit ek en ek gee vir hulle die woord van die Here, en ek begin die evangelie te verkondig, want weet jy hoekom? God het die leier binne my wakker gemaak, ek is gesalf, en ek is geseën, en ek is bekragtig deur die Heilige Gees, halleluja, en ek wil vandag vir jou sê, halleluja. Die woord van die Here sê in Jakobus, dit was my eerste boodskap. Hy sê, julle wat sê, ek gaan die of daai doen, plus dat julle sê, as die Here wil, sal ons die of daai doen, en ek begin daaroor te preek, en ek wil vandag vir jou sê, dat as God vir jou is, hulle wat vir jou spot, hulle wat vir jou lag, sal op 'n dag en 'n tyd omdraai, en sal sê, sal jy ons nie help nie. Want God laat hom nie bespot nie. God maak nie van hom 'n grap nie. Gaan kyk al die Hollywood sterre, wat gegaan het en van God 'n bespotting gemaak het, gaan kyk na hulle einde. Gaan kyk vir hulle almal wat slim is, gaan kyk na hulle einde. God is God, hy's 'n waarmaker van sy woord, halleluja, en deur die Heilige Gees bekragtig hy ons om te sê, so sê die Here, halleluja, en ek kon hoeveel van hulle na Jesus toe lei. Dis nou nie die tyd of die plek dink jy om dit te doen nie, nee, in die weermag, hey mense, jy suffer daar saam, en die ouens se tonge is bietjie onbesny, hulle taalgebruik is onbesny, hulle kyk video's, ek word wakker, ek begin net spontaan bely, as ek hoor wat hier aangaan, toe is dit nie eers goed wat ek doen nie, is goed wat hulle doen, dis 'n wille plek wat jy kyk, en die mense, dis wild, maar weet jy wat, God het my daarin gestuur, om 'n verandering te maak, God het my gestuur vir die 1 of 2 wat bereid is om te hoor, om te kan hoor. God soek net 1 man, of 1 vrou, 1 meisie, 1 seun op skool, wat sê ek sal staan vir die waarheid. Ek sê vandag vir u, ek het menigmal hiervore gehad, op die skoolstoep, staan ek, en ons het 'n hoofseun gehad, wat hy was nogal baie aangehang deur al die girls en deur almal, want hy was bitter vinnig, hy het baie dinge goed gedoen, en hy was baie gewild. En ek vat hom eendag so by die tegnika elektries klas, ek sê vir hom, Boeta, kom gou bietjie hier, so stap gou saam my. Hy stap ons buitentoe. Hy kyk my nou nogal so, want ek meen, ek was nou nie een van die gewildes nie, ek was een van die stoutes. Ek was ongelukkig stout, ja, ek weet julle sal dit nie glo nie, maar ek was bietjie stout. Steeds enige ma se droom, maar ek was bietjie stout. En ek staan daar en ek sê vir hom, ek moet gou met jou ietsie deel. En ek begin met hom deel, ek kan nie onthou wat nie, maar ek kan een ding onthou, nie lank nie, toe sit ons al twee, toe slaan ons hoendervleis uit, toe sê, yes, wat gaan nou aan? Toe sê ek, dis die salwing van die Heilige Gees. En daai man gee sy hart volkome vir die Here, en van daar af gebruik God hom as 'n leier bo leiers. Ek wil vandag vir jou sê, God soek 1 man. Jy kan hoe eenvoudig wees, jy kan hoeveel foute hê, wat sê, Here stuur my. Vanmôre vra ek vir jou, is jy bereid om te sê, Here stuur my, ek sal gaan. Moses, Here, ek hakkel, ek kan nie gaan nie. Ek hakkel, ek kan nie, ek swaar van spraak, ek kan nie. Here sê, Moses, kom, laat ek jou eers beet kry. Kry maar vir Aaron nader om jou vir tydelik uit te help. Aaron het op die einde van die dag nie elke keer die praatwerk gedoen nie. Moses het self gedoen, want hy was 'n ander mens toe die Gees van God oor hom vaardig raak. Halleluja. Ek wil hê jy moet vandag verstaan, wanneer die Gees van die Here oor jou vaardig raak, verander jy in 'n ander mens en die salwing bekragtig jou. Ek vra vir jou vandag, is hier nog leiers wat kan sê, Here, ek wil opstaan. Here, ek wil opstaan. Ek kan nie so aangaan nie. Ek besef, het my eintlik geroep om 'n verandering te maak. Ons almal wil hê Suid-Afrika moet verbeter. Ons almal wil hê ons dorp moet verbeter. Maar weet jy wat, dit begin by jou. Enige beterskap in ons dorp, in ons ekonomie, in ons land en alles, begin by jou.
God wil jou gebruik. Maar ek vra vanmôre vir jou, is jy bereid om op te staan as leier daar waar jy is? Of voel jy, ag, ek is ook maar net hier. Kyk, as daar een ding is wat my vang, nee. Wie van julle het julle al geswem, nee? Julle sterm nie 'n klomp wat voel swem is sonde nie. Anders kom by my, dan geswem ons saam. Nou swem ons. Nou maak ons 'n stroom. Wie het dit al gedoen? Stroom gemaak. Nou maak jy strome. Yes, dis lekker. Veral as jy 'n sterk stroom maak. Kyk, as jy ou soos Ben saam met jou, voel dit soos 'n jet. Dan loop ons, dan maak ons 'n stroom. Maak ons 'n die ou Ben, hou sy bietjie maar, hy gaan nou net float. Nee, maar saam, ons het saam gedoen, ons albei is daarom nou nie uit wind gemaak nie. In elk geval, nou maak ons 'n stroom. Weet jy wat? Die wat naderhand nie wil saamwerk nie, want daar is mos maar altyd die een of twee wat moeg is. Die tieners raak mos 'n bietjie gou moeg. Hulle is baie fliks, baie ywerig en raak net gou moeg. Maar in elk geval, as ons daai stroom sterk genoeg kry, of hulle wil of nie, hulle float saam. Al gaan lê hulle net, dan float hulle in die ronde, want ons het die stroom aan die gang gekry. Dis moeilik om te begin, maar as jy stroom aan die gang kry, dan gaan selfs hulle wat nie wil nie, kan nie teen die stroom gaan nie, want God is met jou. So rukkie het hulle ywer om te sê, ons gaan teen die stroom, dan raak hulle gou moeg. Hoor vandag wat ek vir u sê. Begin om stroom te maak, leier van God. Begin om die stroom aan die gang te kry, God sal dit aan die gang hou. En as God die water roer, is wanneer wonderwerke gaan plaasvind. Ek was in meer as een besigheid wat onderbou gaan, wat hulle gesê het, hoor die besigheid gaan ondergaan, ons gaan gelikwideer word, wat gaan ons maak? En sê ek, nee, wag, gee gou vir God 'n kans. Kom ons begin. McCarthy pre-owned op die ou aan Strydom. Ek het daar gewerk, karre verkoop, ek het al vertel, hulle is besig om onder te gaan. Maar toe God myself en God appoint my as leier daar, toe begin ek, en ek begin die Here se naam groot maak, en die Here tel hy tak op, laat ons hoog in die krediet is, een van die top takke in die land. Weet jy hoekom? Want God se seën is saam met sy diensknegte. Nie omdat ek iets is nie, maar omdat my God iets groots is, en ek het hom ingebring in die besigheid in. Plek gewerk in Babelegi, meubels gemaak. Alles word reject, die containers word reject heeltyd, dan's die verkeer, dan's daai verkeer, dan's die gate te diep, dan's die en daai als fout. Ons het uitgevoer na Duitsland toe. Maak ons die meubeltjies, dan moan hulle, nee, hulle kom en doen 'n toets, hulle vat daai hele krat, die hele kas wat jy gebou het met al sy hardware, alles in, dan gooi hulle hom so. Dan maak hulle hom oop, as daar 'n kraakie of 'n duitjie of iets is, dan is hy goed verpak nie, reject die container. Weet jy wat se finansiële implikasies is in die besigheid? Dan stap hy man daar rond, nie dik van die laggie. Dan trap ons almal uit en skroop ons almal. En op die einde van die dag, dan sukkel die besigheid, dan moet hulle 'n paar mense aflê en nie betaal nie. So almal kry op die einde van die dag moeilikheid daardeur. En ek sê vir 'n paar manne, ek sê manne, kom ons gaan kyk wat ons kan doen, die Here gaan ons seën. En ons begin in daai besigheid vir die Here ook iets doen, en ons doen ons werk. En waar ons kom getuig ek met die machine operator en met die en ek praat met almal, en ons kry hulle gemoed positief, sodat hulle weet, want Jesus is in my, en as hy wat in my is, eers in jou kom, dan gaan ons opgewonde raak, en ek begin met hulle deel, en nie lank nie, toe begin hulle nie meer ons containers reject nie, hulle aanvaar dit, en die goed hardloop, en hulle wonder hoe gebeur het, maar ek het geweet hoe gebeur het, as God vir ons is, wie kan teen ons wees? Amen. God seën ons, God salf ons. God het my gehelp met menigte besighede, het omgedraai en omgekeer. Huishoudings het omgekeer, toe mense sê, ons gaan die Here dien. Ek vra vandag vir jou, leier, dis tyd om op te staan. God wil jou salf, hy wil dat sy gees oor jou vaardig raak, dat jy in 'n ander mens verander word, sodat jy saam met die ander sal gaan. Later lees jy daai gedeelte in Samuel, en sê hulle, joh, is dit Saul wat tussen die profete nou profeteer? God wil jou optel, laat die mense om jou verbaas sal staan, en weet, God het jou aangestel, God het jou gesalf, deur die krag van die Heilige Gees. Sê amen.